Ons is nog op die tema van lig. Vandag gaan ons leer oor die lamp wat binne in jou brand. Kom ons gaan eers na die woord van God toe. Spreuke 20 vers 27. Die gees van die mens is 'n lamp van die Here. Dit deursoek al die kamers van die binneste. 1 Korintiërs 2 vers 11. Niemand sal ooit die diepste gedagte van 'n mens ken nie, behalwe daardie persoon se eie gees. Net so kan niemand God se diepste geheime ken nie, behalwe die Gees van God. Uit hierdie twee verse kan ons leer dat jy jou eie gees het en die Gees weet wat is die geheime van jou hart en jou gedagtes. Net soos niemand van buite kan weet wat in jou gedagtes of hart is nie, kan jy ook nie weet wat in die Here se hart of gedagtes is sonder dat sy Gees, die Heilige Gees, dit aan jou openbaar nie. Sy Gees is wat met jou gees gesels en jou daardie dinge leer. As jy nie toelaat om jou gees volkome oor te gee aan hom nie, dan kan hy nie sy gedagtes en hart vir jou lewe met jou deel nie. Jou gees is die lamp wat die Here wil gebruik om lig op iets te skyn. Maar sonder die olie van die Heilige Gees in jou lamp, kan die vlam nie aanhou brand nie. Sonder 'n brandende lamp kan daar nie lig skyn op 'n situasie in jou lewe waar aandag kort nie. Dis wanneer dit donker raak wat ons nie weet watter rigting om te gaan nie. En dan voel ons die Here het ons verlaat. Maar eintlik het ons net die vloei van die olie afgesny en die vlam laat doodgaan. Laat die Heilige Gees weer oorneem en jou gees onderrig in die weg wat jy moet gaan. As die Heilige Gees in beheer is, sal jy sien hoe die lig uit jou straal en weer jou gemoed en gedagtes verlig.